die dan hier bij die plaats was, de plaats nu. En die waren dan hier gekomen, voor de heer van de meneer voor ons verder gaan, voor ons samen. Jullie Jezus, ons roep je mij, maar dank je zeer voor het soort van elkaar was. En in die Bijbel zegt de prediker, het is beter om naar een reis te gaan waar je treur, als dat naar een plek te wees van feest. Jullie, die dood, die weggang van hierdie lewens, jare, na die ewigheid, moet altyd vir ons wakker staan skrik en vir ons wat ons vraag waar, is ek gereed om met haai ek die laaste asem op hierdie aarde van laas opblaas. So, Here, ons wil nie vanmorgen net stel nie. Vir baie keer, Here, kan een begrafnis iets alleen wees. Ons wil nie, Here, met volhaar stories hier dit neem. Dit is die eeuwigheid. Hierdie mens gaan ook vir of teen ons stel. Ons wil nog dankie sê, dat ons wil nie kan innooi. Ons dankie vir die lewe wat die gegeet word. Dankie vir die voorbeeld wat was door die jare. Dankie vir dat jyre sy net die moeder was van kinders. Vrou van haar, man ook paar van die moeder, sisters, skoon familie, mama, skoon mama. Ons dankie jyre vir so die lewe. En vir die eer, en die aan die eer, en die aan die eer, en die vorders, en dan kan dit ons die vrienden vragen, en ons Christus is. Amen. Goed vrienden, as jy die vlekkie samen met die bed, ons gaan, ons het hier gesit daar, en die grafplaats gaan, dan kom ons concentreer op die laatste keer, met onze vader, en dan is het samen zelfs en onze vader wat en die wil je doen. Thank you.
Liewe vriende, so net het versoek, en kon vir my die versoek hou, bly, dat weer lopen weer die diens, en as hy op die kabel word, die bevrachting diens, moet die kernthema wees, ons moet vir bekeering kom. So dat die ons sê dit, genoem sy het gevoel, dit moet haar thema wees, bekeering. Ek wil hier nog met die Heer Jesus moet wegmaak. Maar ek dink aan 'n verhaal van 'n man wat huis toe gekom in die aand. En toe by die huis gaan kom, het hy vir sy vrou gevra, vrou lief, hoe was die dag gewees? Wat het gebeur? Sy sê, nee, ek is met dit en dit besig gewees, maar net interessant, daar was 'n man wat hier geklop het aan die deur, hy het klop gemaak, en hy het my gevra oor my geestelike lewe. Hy het my gevra, is ek gered? Hy het my gevra, as ek vanaand moet sterwe, want hoe my siel op pad is. En die man was 'n bietjie ontsteld, en hy vra vir die vrou, maar, en jy het nie vir die man dat gesê, met die deur, dis nie sy besigheid nie. Dis 'n persoonlike saak, hy kan ons nie vir jou so ernstige en direkte vra oor jou siel en oor die ewigheid, as hy vanaand moet sterwe, want is jou siel op pad nie? Sy sê, ja, ek het dit op my hart gehad, dat dis nie sy besigheid nie. Dis 'n persoonlike saak, wat baie mense sê. As hy sê vir haar man, weet jy, alhoewel ek dit gevoel het, alhoewel ek dit vir hom gesê het, dat dit is nie sy saak nie, dit is sy besigheid nie, toch het ek gevoel, dit is sy besigheid. Vriende, dit is ons besigheid. Jesus het gesê, ons moet gaan en disippels maak van alle nasies. En ons moet die koninkryk van God verkondig en mense sê dat hulle moet gered word. Dat as jy nie die wedergeboorte ervaar het nie, jy nie die ewige lewe sal smaak nie. Dis 'n baie belangrike ding hier. Ek het nou die ander dag in Wellington, so daar met my neef gewees. Hy sal in die 70's. Hy was pediater, toe raak hy ouderlik, so het hy afgetree, is afgetrede ouderlik. En ek het in die kaart uitgegaan, want het is baie belas, oorom. Alhoewel hy ouderlik was, gaan toe daar toe, die ochtend, spandeer hy dan net voor ons, gereed maak om te gaan, vraag weer voor my neef. Is jy gereed? Het die Heer Jesus in jou lewe aangeneem? Hy mooi na my uitgeluister, asof hy vir die heel eerste keer in sy lewe gehoor het, hy moet gelyk word. En vriende, hy was 'n bietjie so verbaas. Die diaken, ouderling, afgetrede ouderling in die kerk. Maar hy het nie die wedergeboorte gesmaak nie, ondervind nie. Net wonder ek of van vriende wat het hy oor die jare in elkaar geluister. Miskien is dit ook so, die ervaring gehad in die, ons kom dier die kerk, ons kom dier die systeem, maar ek het nie gehoor dat ek tot bekeering moet kom. Martin Luther het een baie interessante ding gesê, vriende, dit het baie net ontstel. Hy het gesê, die portaal van die hel sal uitgeplaveel word deur die opbene van leraars, van herders, van dominees, wat aan hulle lidmate, wat vir hulle kerkgesante, wat vir hulle mense gesê het, jy is alright, solank jy net maar 'n lidmaat word in hierdie stelsel gaan en nooit 'n ware ontmoeting met die Here Jesus gehad het. En nou is ons vanmôre hier om te sê, dis 'n begrafnis, soos hulle sê,
to speak like a dying man. En dit is wat ons probeer gee vir julle. Dit is wanneer die mense versoek is. Dus elke keer daai sekret met vir ons in die Jesus. Ons gaan dit sing. Wat 'n vriend het ons Jesus. En dan net daaruit sal ons van die Melissusters, die Melissusters, dit is seker van Eden. Ja, sy sal is die gemakkelijke die woord in ons aan jou. En sy sal ons ook ietsie deel. Ja, kom ons maar, ons gaan sit in welke vriend het ons Jesus. Dat er altijd veel
is baie van ons kos. Jy sal altyd 'n spesiale plek in my hart hê, want jy is my klein sis, gaan jou so baie mis, Marisha. Dan is dit Lisa. Vandag wil ek met ons Hemelse Vader kom dank vir 'n sister wat hy vir 46 jaar aan ons geleen het. In haar lewenswandel met die Here was sy 'n ware voorbeeld van liefde en omgee gasvryheid. Haar sagte woorde en mooi glimlag is iets wat ek altyd in my hart sal koester. In my hart is daar haar seën en ons gaan jou mis, maar met die wete en toe is jy veilig by ons Here. Dankie William vir die pragtige kinders. Dankie vir die man wat jy gesalief was, vir al die bederf, die naweek wegtrekkies en al die staptoere wat hulle saam aangepak het. Dankie dat jy al so mooi opgepas en versorg het. Mag Jesus jou die kinders styf vashou, lief vir jou en Chris en Teresa. Dan my stukkie, wanneer ek aan my klein sis dink ek aan die verhaal van Jesus, sy disippels se voete was, onselfsugtige, onvoorwaardelike dienende liefde en omgee vir almal. Gasvrye potte kos, saamkuier, selfs tot laat in die aand met 'n lekker potte koffie. Sy was 'n vrou, 'n ma, 'n dogter en 'n pragtige kleinsis. Mooi vriendin, ek sal my kleinsis eers toe verloor nie, maar hier staan ek nou, sonder jou. Ons was geseënd om jou in ons lewens te hê en ek seker bid jou lewe. Ek gaan ons geselsies en jou kalmerende, bemoedigende stem mis. Jy het vir ons almal jou beste gegee en nou kan jy rus. Rus sag Jesus, rus sag Jesus, se hemelse tuin. My beste vriende en kleinsis, ek mis jou. Ag, dit so baie. Kom aan, Jaco. My liewe sis, wat ek altyd sal onthou van jou is jou mooi oop hart en gasvryheid. Jou liefde en omgee vir familie en jou kinders. Ons sal ons plaaskuiers en fotosessies baie mis. Jou plek is leeg, maar ons hart is vol van al ons mooi memories saam. Dis waarom ons vandag blomme dra vir jou, my blomme sis, wat so lief was vir die natuur. Ek sal altyd die koppies vol veldblomme onthou. Baie lief vir jou, my sis. Is sag by Jesus se voete, Kaart en Jaco. Ah.